Wat 'n wonderlike voorreg is dit vir oggend om die naam van die Here groot te maak. Jy weet, dit was so lekker gewees om te kon sing en die naam van die Here uit te kan dra. Ek wil vanoggend vir julle sê dat glo jy dat God se Gees hier is vanoggend? Glo jy dat God deur mense kan praat? Ek wil vanoggend vir julle sê, ek het nie nodig om die woord te bring vanoggend nie. Want Pastor Christo het alles bevestig en alles gesê wat ek graag wou sê vanoggend. Ek weet nie of jy mooi gehoor het wat Pastor Christo vanoggend alles gesê het nie. Maar ek wil vanoggend vir julle sê, as jy gaan begin, gaan jy sien hoe dat God se Gees werk. En ek groet jy elkeen wat vanoggend hier soos elke besoeker wat vanoggend hier is. Ek groet jy in die wonderlike naam van Jesus Christus. En elke persoon wat aanlyn kyk, ons groet jy ook in die wonderlike naam van Jesus Christus. Ek wil vanoggend vir julle sê, geliefdes, dat die Here werk op wonderbaarlike maniere. Ons het lekker gesing. En ek wil vir julle sê, ons kan nie God se Gees stop nie. As God se Gees werk, dan laat ek God se Gees werk. Toe ek vanoggend hier so instap, toe sê die Here vir my, vanoggend gaan julle bid vir siekes. Want vanoggend wil God mense genees. En ek wil vir julle sê, elkeen van u wat vanoggend gebed ontvang het, selfs u wat nie uitgetree het vir gebed nie, God het geantwoord vanoggend. Want hy is die antwoorder van gebed. Sorry, Pastor Christo, is die mics af hier agter, want ek hoor myself op die speakers. Jy weet, God se woord, soos wat Pastor Christo vanoggend gesê het, ek wil vanoggend vir julle sê, as jy kom om 'n geskenk te ontvang, en jy kom met jou hande toe, gaan jy jou geskenk vat? Nee, jy moet jou hande oopmaak. En dis hoe God werk. Ek wil vir julle sê, ons het 'n liedjie net nog gesing. My emmertjie loop oor. Baie mense gaan nou wonder, maar Jessie, wat se liedjie is dit? Ek wil vir jou sê, as jou emmertjie nie oorloop, kan God jou nie seën nie. Want jou emmertjie moet oorloop, sodat God nog meer en meer kan insit. Ek sê baie keer vir mense, ek sê, weet julle wat, as jy jou hande opsteek, steek jou hande wyd uit, sodat God jou kan seën, want jou emmertjie moet groot wees om geseën te kan wees. Jou emmertjie moet nie klein wees nie, jou emmertjie moet groot wees. En vanoggend gaan ek vir julle 'n woord bring, wat mense nie wil hoor nie. Jy weet, ek hoor baie keer as mense praat, sê ja, maar ons hoef nie dit so te doen nie, God sal verstaan. Ek wil vir jou sê, God gaan nie verstaan nie, want God het alles in sy woord vir ons klaar uiteengesit. En ek titel my opdrag vanoggend, ek titel my boodskap, opdrag van God. Pastor Christo het net nog gesê, hoe het jy gesê, Pastor Christo? Ons moet God se opdrag uitvoer. En wat se skrif het hy gesê? Wie kan vir my sê, wat se skrif het hy genoem? Gemaak disippels van alle nasies. En ek lees vanoggend vir julle uit, Matteus 28 vers 19. Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies. Pastor Christo, jy moet op my te kopie. Ek wil vir julle sê, dis hoe God se Gees werk. Pastor Christo bly in Sandens, 80 kilos hier vanaf. Hy het nie geweet wat my woord is vanoggend nie. Hy het nie geweet my titel is opdrag van God nie. En dis waar wat hy vanoggend gesê het, ons is besig om God se koms te vertraag. Want die Here wil hê, almal moet gered word. Die woord sê, gaan uit, gemaak disippels. Gaan, wees my getuie.
Maar jy weet geliefdes, omdat ons stil bly, ons is bang om 'n getuie vir die Here te wees, want wat gaan die mense sê? O, hulle gaan my spot. Die mense gaan my spot. Hulle gaan vir my sê, ja, I'm a Bible, hoe sê hulle, Bible puncher. Ek wil vir sê, ek gee nie wat mense vir my sê nie, ek gee nie wat mense van my dink nie, ek worry oor wat God van my dink. Ek wil vir jou sê, volgende maak nie saak, wat so opregte lewe jy leef nie, mense gaan jou beskinder, hulle gaan jou sleg sê. God sal jou nooit sleg sê nie. God is hier om jou na die ewige lewe toe te vat. Baie dankie, broer Ed, ek sien jy het 'n lekker liggie bo gesit. Ek sien lekker nie voor. Ek lees vir julle uit Matteus 28 vers 9. Ek wil vanoggend vir julle sê, geliefdes, ek gaan vir julle baie skrif gee. Ek hou daarvan om skrif uit God se woord uit te gee, sodat jy kan sien ek praat nie nonsens nie, ek lieg nie. Alles kom uit God se woord uit. Matteus 28 vers 19. Gaan dan heen, maak disippels, luister mooi, maak disippels van sekere mense. Maak disippels van alle nasies. Alle nasies, maak nie saak of jy nou swart, of jy nou kleerling is, of jy nou geel is, of jy nou pink is, of wat 'n kleur jy is. God se woord sê, gaan en maak disippels van alle nasies. Ek wil volgens vir sê, dis 'n opdrag wat God vir ons gee. Ons kan nie verby dit kom nie. En jy weet, mense sê, ek hoef nie gedoop te wees, jy gaan nog steeds hemel toe. Ek wil vir sê, hulle het 'n verrassing die dag as Jesus kom. Jy kan wat so mooi lewe geleef het. Jy kan die regte pad geloop het. Ek wil vir jy sê, God se woord sê, as jy nie gedoop is, jy kan nie die koninkryk van God nie ingaan nie. En dan gaan vir die skrifte gee, waar God dit bevestig. Jy sien, Matteus 28 vers 19 is 'n opdrag wat die Here vir ons as mens gee om te sê, gaan, maak disippels. En doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou, wat ek julle beveel het. Kan julle sien? God gee die opdrag aan ons as mens, gaan, maak disippels, doop hulle, in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en beveel hulle om alles te onderhou. Dan wil mense nog steeds na my toe kom en vir my sê, maar weet julle wat? Ek hoef nie alles te doen wat God se woord vir my sê nie. Die Ou Testament is die Ou Testament. Ons hoef nie die Ou Testament te preek nie. God sê, hy is die God van gister, 2000 jaar terug, vandag tot aan alle ewigheid dieselfde God. Hy is onveranderlik. En dan kom mense en sê, maar weet julle wat? God se genade is groot, God is liefde. Moenie worry nie. Hy gaan sy gedagte verander. Ek wil vir julle sê, my God gaan nie sy gedagte verander nie. Sy woord is vasgelê. En ek sê met alle respek vanoggend, as God sy gedagte verander, dan sê hy leenaar. Maar ek wil vir julle sê ook, in dieselfde asem, dat God gaan sy gedagte miskien verander, sodat u tot bekering kan kom. Ek weet waar God sy gedagte verander het. Ek kan nie onthou wat is die persoon se naam nou in die Bybel nie, maar waar die persoon sou gesterf het en hy bid, en hy sê, Here, asseblief verleng net my lewe, en die Here het sy lewe verleng met nog 10, 15 jaar. Asai tannie, dankie. Jy sien geliefdes, dis die enigste tyd, wanneer God sy gedagte sal verander, is sodat jy tot bekering kan kom, en jy enig saam met Jesus in die koninkryk kan wees. Ek lees vir ons verder uit, Efesië 4 vers 4, vanaf vers 4 tot 6. Dit is een liggaam, ek wil jy moet mooi hoor, dit is een liggaam en een gees. Soos julle ook geroep is in een hoop van julle roeping. Efesiërs 4:5. Een Here. Wil jy moet mooi hoor? Een Here, een geloof, een doop. Dan sal nog steeds mense wat kom en sê, maar hoor, ons dien 3 Heres. Dan sal nog steeds mense wat sê, maar hoor, daar is nie, daar's klomp ander gelowe. Wie sê ons geloof is reg? Ek wil vir sê, as God se woord sê, ons moet so lewe, dan leef ons so, want dit is wat God se woord sê. As God se woord sê, daar's een doop. Daar's nie 'n ander doop nie.
My Bybel sê, gaan doop hulle in die naam. Nou gaan net tot daarby uitkom. Ek gaan die naam so bietjie uitbrei vir julle dat jy kan verstaan. Jy sien, daar's een geloof, een doop en een God. Ek gee nie wat mense sê nie. En ek gee nie wat mense probeer die woord verdraai nie. Ek glo wat God se woord vir my vanoggend sê. Nie wat mense vir my sê nie. En ek gee nie wat mense vir my sê, ja maar, daar's 3 gode wat ons aanbid nie. My Bybel sê, een Here, een geloof, een doop. Een God en Vader van almal, wat oor almal en deur almal en in julle almal is. Jy sien, God woon in my en in u. Dis waar God woon. God woon nie in 'n gebou wat met hande gemaak is nie. U wat vanoggend hier voor my sit, u is die kerk. En u moet die kerk uitbrei. U moet 'n getuie wees. U moet uitgaan vir die mense gaan vertel, maar weet jy wat? Jesus het jou lief. Jesus genees. Jesus kan jou red. Daar's geen ander naam wat genesing kan bewerkstellig nie. Geen ander naam wat kan red nie. Net die naam van Jesus Christus. Johannes 3 vers 1. En daar was 'n man uit die Fariseërs met die naam van Nikodemus, 'n owerste van die Jode. Hy het, en luister mooi, ek wil dit eintlik nou anders stel. Hy was soos 'n dief gewees. En hy het in die nag na Jesus gekom en vir hom gesê, Rabbi, ons weet dat u 'n leraar is, wat van God gekom het, want niemand kan hierdie tekens doen wat u doen, as God nie met hom is nie. U sien, hy het in die nag na Jesus toe gekom, want hoekom? Hy was 'n gesiende man. Hy was bang gewees dat die mense in die volk gaan sien, hy kom na Jesus toe, hy kom vra raad by Jesus. En hoor wat sê Jesus vir hom? Jesus antwoord en sê vir hom, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. En dan sal nog steeds mense wat sê, jy hoef nie gedoop te wees nie, jy gaan nog steeds hemel toe. Jesus het gesê, as jy nie weergebore word, uit water en gees, kan jy die koninkryk van God nie sien nie. En ek wil vir jy sê, ek kry daai mense jammer, wat nie gedoop is nie. Jy gaan nie die koninkryk van God sien nie. En ek gee nie om wie of wat sê nie. My Bybel sê, Jesus het gesê, as jy nie gedoop is, kan jy die koninkryk van God nie sien nie. Jy sal die koninkryk nie ingaan nie. God is lief vir u. God se genade is groot. Maar ek wil vanoggend vir u sê, dis 'n opdrag wat die Here gee. Die Here gee vir ons sy riglyne. Hier is 'n kompas, dis ons padkaart. Die Here gee dit vir ons. Ons moet sy woord bestudeer. Want alles is die een wat ons moet doen. So mense het nie verskoning om te sê, maar ek het nie geweet nie. En ek wil vanoggend vir u sê, u wat vanoggend hier voor my sit, u het 'n groot opdrag. U moet uitgaan vir die mense gaan vertel wat God se woord sê. Johannes 3:4, Nikodemus sê vir hom, hoe kan 'n mens as hy oud is gebore word? Hy kan tog nie 'n tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie? Jesus antwoord, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Eina. Die woord, Pastor Chris sê altyd die woord is lekker. Ek wil vir u sê, is 'n lekker woord hierdie. Maar ek wil ook vanoggend vir u sê, die woord praat hard. Baie dankie Tannie, hy sny baie diep. Hy sny deur murg en been. En ek wil vir u sê, geliefdes, ons moet doen wat God vir ons sê om te doen. Ek wil vir u sê, en ek gaan weer vir u sê, daar's net een doop. Daar's net een doop. Daar's nie 'n ander doop nie. En ek wil vir u sê, as jy verkeerd gedoop is, wil ek vanoggend vir u sê, maak reg en doop u soos wat God se woord vir u sê om te doop. Nie soos wat mense vir u sê nie. Jy weet, ek sal net daarby kom. Twee vrae wat u self moet afvra vanoggend is, wat moet ek doen om gered te word? Hoe kan ek die koninkryk van God ingaan?
Wat moet ek doen? Bekeer jouself. Jy sien, ons wat in die weermag was, en broer Eddie wat in die polisie college was, as jy march, en jy loop vorentoe, en dan sê hulle vir jou, bow turn, omkeer. Wat is 'n omkeer? Jy keer om, jy loop die ander kant. Jy los jou sonde, jy maak 'n omkeer, en jy loop die ander pad. Jy gaan nie weer terugkom en jou sonde kom haal nie, wat sê Jesus vir ons? Hy vergewe jou van alle sondes, en wat doen hy? Hy gooi dit in die diepte van die see. En jy weet, ons spot altyd soos die Here sit 'n bordjie daar en sê no fishing. Jy kan nie terug gaan om jou sondes weer te gaan haal nie. As God jou vergewe het, het God jou vergewe. Maar ek wil vir sê, die woord sê ook, moenie weer sondig nie. Sien, moenie weer sondig nie. Baie mense kom en sê, maar, ek het al baie ouers gaan sê, my hoor, pastoor, ek wil graag hier my kind doop. Dan sê ek, sorry, ek doop nie kinders nie. Ja, maar jy moet die watertjies vat, dan moet jy dit op my kind se koppies... Sorry, wys my waar staan dit in God se woord. Wys vir my waar word kinders gedoop. Ek wil vir jy sê, mense wat sê 'n kind moet gedoop word as hy die put van die hel uit. Dis 'n leuen. 'n Kind word nie gedoop nie. Of jy my nou glo of nie, ek gaan nou vir jy die skrif aanhaal. Kan 'n kind sonde doen? Kan 'n kind vloek? Die woord sê 'n babatjie word gebore in sonde, in 'n sondige wêreld, maar hy word nie gedoop met sonde nie. Wat sê Markus 10 vers 14 vir ons? Ek wil vir julle lees. Die opskrif is, Jesus seën die kindertjies. Hoor wat sê Jesus? En hulle het die kindertjies na hom gebring, dat hy hulle kon aanraak, en die disippels het die wat hulle gebring het bestraf. Maar toe Jesus dit sien, het hy hulle baie kwaadlik geneem en vir hulle gesê, laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie. Laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie. Hoor wat sê die woord verder? Want aan sulkes behoort die koninkryk van God. Jy sien 'n kind, hoef nie gedoop te word nie, want hulle behoort aan God. Hulle behoort al klaar aan God. Elisa, hoe oud is Caleb? 7 jaar oud. Kan hy sonde doen? Nee. Hy kan nie sonde doen nie. Al sonde wat hy kan doen is wat hy sien wat pa en ma en oupa en ouma doen. Jy weet, 'n ding wat ek haat, jammer ek sê dit so reguit, is wanneer ouers, as die kind klein is, leer hom drink. Geef hom 'n sigaret. Dan lag hulle daaroor. Maar jy weet, sy kind groot word en hy begin steel, vermoed, dan wil hy weet, maar waar het dit nou ingekom? Maar, Here, waar die fout ingekom? Ek wil vir jy sê, die fout lê by jou as ouer. Want die Bybel sê, jy moet die kind in die vrese van God groot maak. Maar ons lekker as hulle klein is, ons lag oor. Ek wil vir jy sê 'n grap nie. God se woord sê, jou kind moet in die vrese van God groot gemaak word. Luister wat sê die woord verder. Voorwaar ek sê vir julle, verhinder hulle nie, want aan sulkes behoort die koninkryk van God. Die Here het in Lukas, het hy gesê, hy sê die so in vers 6 nou, hy sê, voorwaar ek sê vir julle, elkeen, dis nou ouer, pa en ma, oupa en ouma, ingesluit, 'n niggie neefie, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie. Die Bybel sê ook vir ons moet word soos 'n kind om enige koninkryk van God in te gaan. Ek sê baie keer, as die waarheid wat hulle sê, hoe ouer jy word jy so kind. Hardhoorend. Hoeveel keer moet jy vir 'n kind sê, jy mag nie dit doen nie, of jy mag nie dit doen nie. Ek wil vanoggend vir jy sê, daar's 'n gedeelte in die Bybel wat sê, as jy 'n kind laat struikel, moet jy 'n meelsteen om jou nek hang in die diepte van die see werp. Jy sien, God kyk na kinders anderste as wat hy kyk na volwassenes. Al wanneer ek 'n kind doop, is wanneer hy ouderdom van 13, 14-jarige ouderdom is
is wanneer hy besef wat reg en verkeerd is. 'n Kind van 7 besef nie wat reg en verkeerd is nie. Sien? God sê, hulle behoort aan die koninkryk. Kom ons gaan verder. Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat aan hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Johannes 8 vers 31. En Jesus sê vir die Jode, wat aan hom geglo het, as julle in my woord bly, is julle waarlik my disippels. Sien? Is maklik om te sê ek is 'n kind van God, maar glo nie wat die woord vir my sê nie. Is maklik om te sê ek is 'n disipel van die Here. Dan wil ek vir julle sê, hoeveel disippels het jy al gemaak vir God se koninkryk? Hoeveel van julle nageslag sit vanoggend saam met jou in die kerk? O nee, dit reën vandag. Ek gaan maar eerder by die huis bly. Ek hoef nie kerk toe te gaan vanoggend nie. Maar jy sê as dit reën en as 'n partytjie in of as 'n mooi movie wat ek wil gaan kyk, dan gaan ek mall toe. Dan gaan loop ek in die mall rond. Vergeet maar van kerk. En as die weer te lekker is, dan gaan ek beach toe. Dan gaan ek lekker op die strand en dan gaan braai op die strand. Ek wil vir sê, ek sê baie keer, ek het dit baie in my gemeente ook gesê. Ek sê, weet julle wat nie? Die mense sê vir my, o pastoor, maar jy's kras. Ek sê kras nie. God sê, soek eers die koninkryk van God. En alles sal vir jou bygevoeg word. Kom eers kerk toe, dan gaan jy strand toe. Kom eers kerk toe, dan gaan doen jy die dinge wat jy moet doen. Soek God se koninkryk. Johannes 8 vers 32. En julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vrymaak. Ek wil vanoggend vir julle sê, die Bybel sê dit, nie ek nie. Die waarheid sal julle vrymaak. Ken die waarheid. Ek wil terugkom na Efesiërs toe. Een Here, een geloof, een doop. Ek wil vir julle sê, is mooi woord om te hoor. Is lekker as die Here vir ons sê, man, ons gaan eendag hemel toe. Maar ons wil nie hoor as die Here met ons praat, hy sê, hoor hierso, jy doen 'n sonde nie. Jy doen dit en jy doen dit nie. God waarsku ons. Jy sien, die Gees vertel ons dat nog iets ontbreek in ons lewe. Iets wat skeiding maak tussen jou en daai verhouding met die Here. En daarom is ons juis besig om te kyk wat die Here van ons verwag, om die sekerheid te kan bekom. Die eerste stap wat ek en jy moet doen, is om te erken, ons is verlore. Die mense wil nie erken, ek is 'n sondaar nie. Die Bybel sê erken, dat jy is 'n sondaar. Dis die eerste stap wat jy moet doen. Erken, ek is verlore. Sodat God jou kan herstel. Daarom moet ek en jy oorgee. Jou hande opsteek en sê, Here, ek hands up nou. I surrender, Lord. Ek kan nie meer nie, Here. Here, hier is ek, net soos ek is. Kom U en verander my na U wil. Maar jy sien, ons wil God probeer verander om by ons te pas. Nee, ons moet verander om by God te pas, om soos God te wees, nader aan God. Ek wil vir julle sê, dit is wat bekering is. Jy gee jouself oor vir die Here. Jy erken dat jy genoeg gehad het van jou ou lewe en besef dat daar 'n verandering moet kom en dat jy moet wegdraai van jou ou lewe. Ek het dit nou gesê, jy is besig om te march. Jy march. 'n Mountain. Draai om, jy loop daai kant toe. Jy los jou sonde en dis wat God sê. Jy breek met sonde, jy los jou sonde, jy draai weg en jy loop na die ander kant toe. Weg van jou sonde af. Jy sien, daar is 3 dinge wat moet gebeur in jou lewe. 'n Verandering moet plaasvind. Jy weet, ek het baie mense al gedoop. Dan kom hulle uit die doopbad uit. Dan sê hulle, maar die persoon lyk dan nog dieselfde, het niks verander nie. Dis nie jou gedaante wat verander nie. Jou hart moet verander. Jy moet 'n nuwe mens raak van binnekant af. Ek sê altyd, weet jy wat? Jy kan skreeu lelik buitekant is, maar as jou hart mooi is jy die mooiste persoon wat nog ooit bestaan het. En die woord sê, die mens kyk na buite. Hy kyk na die uiterlik hoe die buitekant lyk. God kyk na die hart. En dit is wat vir God belangrik is jou hart.
Hoe lyk jou hart vandag? En ek wil vir julle sê, God ken elke gedeelte van jou liggaam. Hy is die kenner van die niere. Hy is die een wat weet hoe jou hart werk. Die tweede ding is, bekering. Bekeer jouself. En dan die derde ding is, jy word 'n nuwe mens. Bekering is om jou rug op die ou lewe te draai en 'n nuwe lewe in Jesus Christus te begin. Paulus kom in Galasiërs 1:6 sê hy, ek verwonder my dat julle so gou afvallig word en van hom wat julle deur die genade van Christus geroep het na 'n ander evangelie toe. Jy sien, dit is so maklik om weg te draai van die waarheid af en om 'n leuen te glo. Ek het al agtergekom, die mens glo eerder die leuen in plaas van om die waarheid te wil glo. Ek kan vanoggend vir julle die waarheid vertel. Maar ek kan ook vir julle leuen vertel. Ek het eendag in my toe ek nog in gemeente was en ek preek en ek sê vir die mense, hoor hierso. Psalm 151 sê so. Ek sê, gaan lees dit. Volgende Sondag kom ek terug, vra wie van julle het Psalm 151 gelees? Almal steek hulle hande op. Sê vir hulle, weet julle wat, daar bestaan nie 151, ek gaan net op by Psalm 150. Sien, is maklik om die mens te verlei. Dis wat Satan doen. Satan kom en hy verlei die mens om 'n ander evangelie te wil glo. Daar is net een evangelie en dis die waarheid. God is die waarheid. Galasiërs 1:7. Terwyl daar geen ander is nie. Ek wil weer vir gou hierdie vorige skrifgie lees. Galasiërs 1:6. Ek verwonder my dat julle so gou afvallig word van hom wat deur julle die genade van Christus geroep het na 'n ander evangelie. Nou kom hy vers 7. Terwyl daar geen ander is nie. Wat beteken dit? Daar's geen ander evangelie nie. Daar's geen ander God nie. Jesus sê, hy is die begin en die einde, hy is die Alfa en die Omega. Daar's niemand voor hom en niemand na hom nie. Terwyl daar geen ander evangelie is, behalwe dat daar sommige mense is, wat julle in die war bring, in die evangelie van Christus verdraai. Sien, mense kom, en mense sê, maar jy hoef nie gedoop te word nie. Die Here se genade is groot. Ek wil volgende vir sê, hier sê die woorde, jy moet weer gebore word om die koninkryk van God te gaan. Mense gaan kom en hulle gaan jou verwar. Ek sê baie keer, meet my woorde aan God se woord. Dis hoekom ek skrif vir u gee, dat jy sien dit kom uit God se woord uit. Glo die woord, want die woord kan nie lieg nie. Maar al sou ons of 'n engel uit die hemel julle evangelie verkondig, in stryd met die wat ons julle verkondig het, laat hom 'n vervloeking wees. Sien, as iemand kom, en hulle verkondig 'n ander evangelie, die woord sê, laat hom 'n vervloeking wees. Daar is nie 'n ander evangelie nie. God se woord sê dit, die skrif sê dit. Ek sê nie so nie. Ek dra dit net oor aan u, en ek bid vanoggend, dat God se gees, hierdie woord in die lewe sal oopbreek, en vir u die waarheid laat sien. Ek kan hier so staan, ek kan preek tot ek blou is. Maar as God dit nie vir u gaan oopbreek, en vir u gaan wys wat die waarheid is nie, beteken dit niks. God moet die naprediker wees. God moet die oë oopmaak, hy skille van die oë laat afval, so jy kan sien wat die waarheid is. Vers 8, vers 9, soos ons van tevore gesê het, sê ek nou ook weer, as iemand julle evangelie verkondig, in stryd met die wat julle ontvang het, laat hom 'n vervloeking wees. Kan jy sien, vers 8 en vers 9, ek praat presies dieselfde. Ons kan nie 'n evangelie verkondig, wat teenstrydig is met God se woord nie. En ek wil vir julle sê, ek bring die waarheid, uit God se woord uit, want ek gaan enige dubbele straf hê, die dag as ek voor God moet staan. So ek wil nie, vanoggend, vir mense 'n leuen bring nie, ek bring die waarheid, wat God se woord sê. Galasiërs 1:10, soek ek dan nou die guns van mense, of van God? Of probeer ek om mense te behaag? As ek nog mense behaag, dan sou ek nie 'n diensknegt van God wees nie. Ek sê baie keer,
Ek is nie hier om mense te behaag nie. Ek is nie hier om mense te impress met 'n mooi boodskap nie. Nee. Ek is hier om God se woord te bring, om die waarheid aan u te verkondig, sodat u eendag by Jesus moet uitkom. Want jy sien, as ek daar voor hy regterstoel moet staan, en die Here vra my Vincent, hoeveel siele het jy vir my gewen vir die koninkryk? En die Here moet so verby my kyk, en daar's niemand agter my nie. Dan kan ek vir u sê, ek gaan eendag hel toe. Want ek het nie sy opdrag reg uitgevoer nie. Maar ek wil vir u sê, as die Here so verby my kyk, moet hy 'n string mense agter my sien. Nie wat ek gewen het nie, maar wat God deur my bereik het. Ek is net 'n instrument, ek is net 'n monster wat die woord oordra vir God. Met ander woorde, as iemand julle iets anders vertel wat nie in God se woord staan nie, moet dit nie glo nie. U gaan agterkom, as ek vir julle 'n boodskap bring, gee ek vir julle skrif. Want ek wil hê u moet die woord glo. En hier sê die Bybel dit, moenie glo as iemand anderste vir iets anders te verkondig nie. Hier kom Jesus by sy disippels en sê vir hulle die volgende, Matteus 28 vers 19, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Hier kan ons sien dat die Here vir hulle 'n opdrag en 'n bevel gee. Nou wil ek vir u vra, gaan u die opdrag, die bevel wat die Here vir u gegee het, gaan u dit los of gaan u dit aanneem? En maak soos wat die Here vir ons sê, gaan, maak disippels, doop hulle. Wanneer ons na die skrifgedeelte kyk, sien ons dat daar staan in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dan sal ons dink, daar's 3. Korrek? Gaan doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. So met ander woorde, ons gaan sê daar's 3. Korrek? Maar wat sê die skrif vir ons? Gaan doop hulle in die naam. Wat is naam? Naam is enkelvoud. Naam is 1. So nou gaan ek vir vra, wat is die naam van die Vader? Wat is die naam van die Seun? Wat is die naam van die Heilige Gees? Sien, die Bybel sê nie gaan doop hulle in die titels nie. Die Bybel sê gaan doop hulle in die naam van die Vader, die naam van die Seun, die naam van die Heilige Gees. So dis enkelvoud. Dit sê vir my, dis 1 naam, dis 1 persoon. Naam is enkelvoud en nie meervoud nie. Dit wil sê 1. As daar gestaan het name, dan is dit meer as 1. Maar daar staan uitdruklik, gaan doop hulle in die naam. Jesus sê uitdruklik, gaan doop hulle in die naam. Nou my vraag is, wat is die naam van die Vader? Wat is die naam van die Seun? En wat is die naam van die Heilige Gees? Onthou, Jesus sê in die naam, nie in die titels nie. As ek vanoggend kom, en ek vra vir, bedoel Eddie, ek sê vir hom, is jou naam Pa? Bedoel Eddie, is jou naam Pa? Wat sal Felicia jou nou noem? My liefie, is liefie jou naam? Scatterball jou naam? Jy het 'n naam, jou naam is Eddie, en dis wat die Here jou mee gedoop het. En dis wat die Bybel vir ons sê hierso, gaan doop hulle in die naam. Kom ons kyk wat sê, wat is die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees? Jesaja 9 vers 5. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee. Wie is die seun? Jesus. Amen. Jy stem saam. Daai seun wat gebore is, sy naam is Jesus. En die heerskappy is op sy skouers en hy word genoem. Luister mooi. Die seun wat gebore is, word genoem. Wonderbaar. Raadsman. Sterke God. Ewige Vader. So wat is die naam van die Vader? Jesus. Wat is die naam van die Seun? Jesus.
Wat is die naam van die Heilige Gees? Jesus. Dis kom die Bybel sê, gaan doop hulle in die naam. Jesus Christus, tot vergewing en afwassing van jou sondes. Halleluja, Immanuel, God met ons. So, wat sê die skrif? Die naam van die Vader is Jesus. Die naam van die Seun is Jesus. Die naam van die Heilige Gees is Jesus. So ek het nou vir jou skrif gegee, om vir jou te wys, wat is die naam van die Vader? Ek het vir jou gesê, die seun wat gebore is Jesus. Kom ek gee gou vir jou 'n skrif, waar dit sê, wat die Heilige Gees se naam is. Johannes 14 vers 26. Maar die Trooster, die Heilige Gees van die Vader, wat die Vader in my naam sal stuur. Hy sal julle alles leer en julle sal herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Sien die skrif sê, wat elkeen se naam is. Want daar is net een naam, en sy naam is Jesus. So jy sien geliefdes, ons moet gedoop word in die naam van Jesus Christus. Petrus kom met sê in Handelinge 2 vers 38 die volgende. En Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergewing van sondes en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Ek is bly ek sê nie so nie. Ek sê wat God se woord sê. En ek wil vanoggend vir u sê, as u anders te gedoop is, moet u doen soos wat God se woord sê, u moet doen. Handelinge 2 vers 39, want die belofte kom julle toe en julle kinders, en almal wat daar ver is, die wat die Here ons God na hom sal roep. En met baie ander woorde het hy hulle besweer en vermaan en gesê, laat julle red uit hierdie verkeerde geslag. Handelinge 2 vers 41, die wat toe sy woord met blydskap aangeneem het, is gedoop, en daar is op die dag omtrent 3000 siele toegebring. Sien, want hulle is gedoop in die naam van Jesus Christus. Vers 48, en hy het beveel dat hulle gedoop moet word in die naam van die Here. Toe het hulle hom gevra en nog 'n paar dae te bly. Daarop sê Paulus, Johannes, dis in Handelinge 19 vers 4. Daarop sê Paulus, Johannes het met die doop van bekering gedoop en aan die volk gesê dat hulle moes glo in die een wat na hom kom. Dit is Jesus Christus. Vers 5. En toe hulle dit hoor, is hulle gedoop in die naam van die Here Jesus. Ek kom weer terug na Efesiërs toe. Een Here, een geloof, een doop. Sien, daar's nie 'n ander God behalwe Jesus Christus nie. Daar's nie 'n ander doop nie. Daar is net een doop. Doop in die naam van Jesus Christus. Jy weet, ek was baie jare terug, was ek op 'n mannekamp gewees. En daar's 'n predikant en hy's besig om die mense te doop en hy 300 dompel hulle. En ek stap na hom toe en ek vra van pastoor, sê gou vir my, uit alle respek uit, hoekom doop jy 300 dompeling? Hy sê vir my, dis 'n opdrag van God. Ek sê ja, Matteus 28 vers 19 sê so. Ek sê, maar die Bybel sê, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ek vra van, wat is die naam van die Vader? Hy sê Vader. Ek sê vir hom nee, ek sê dis 'n titel. Ek sê, wat is die naam van die Seun? Hy sê Jesus. Wat is die naam van die Heilige Gees? Hy sê vir my Heilige Gees. Ek sê nee, dis 'n titel. Die Bybel sê druklik gaan doop hulle in die naam. En ek vat hom toe terug na Jesaja 9 vers 5 toe. En ek gee vir hom skrif wat bevestig dat daar's net een doop en daar's net een God. Haai man het my kwaad geraak. Hy het weggeloop. Ek het hom nooit weer gesien nie. Hy het nooit weer met my kom praat nie. Want jy sien, ons gaan kwaad word vir die waarheid. Die waarheid gaan jou vrymaak. Ek sê nie so nie. God se woord sê so. Handelinge 4 vers 12. En die saligheid is in niemand anders nie, want daar is ook geen ander naam onder die hemel wat onder die mens gegee is waardeur ons gered moet word nie. Sien, daar's geen ander naam nie. Daar's net een naam. Sy naam is Jesus.
Kan ons gered word as ons nie vergifnis van sondes deur sy naam ontvang het nie? Daarom moet ons in sy naam gedoop word tot vergifnis van sondes. Handelinge 2 vers 28 tot 40 praat van Filippus en die hofdienaar, waar Filippus die evangelie aan hom verduidelik het en die hofdienaar vir hom gesê het dat daar is water. Wat verhinder my om gedoop te word? En hulle het in die water afgeklim en die hofdienaar is gedoop. Jy sien, ons het altyd elke Sondag lekker koffie gedrink. Nou het ek dit geskuif na 1 keer 'n maand toe. En daar was lekker koekies gewees. Ek weet, Lily het een dag vir ons lekker beskuit gehad. Wat het jy met die koekie gedoen? Jy het hom in jou koffie ingedruk. En hom uitgehaal en hom geëet. Of vat jy hy beskuit en jy dip hom elke keer in die koffie in? Of hou jy hom in die koffie? Tot jy gesien het, hy's nou besig om dit so 'n bietjie te smelt en dan eet jy hom. Jy sien, die doop is 'n begrafnis en ek gaan nou daarby kom. Die doop is soos 'n begrafnis. Jy los jou ou sondes en jy staan op as 'n nuwe mens. Ek gaan nou daarby kom. Filippus sê vir hom, Here, toon ons die Vader en dit is vir ons genoeg. Jesus sê vir hom, ek is so lankal by julle en het jy my nie geken nie, Filippus? Hy wat my gesien het die Vader gesien. En hoe sê jy, toon ons die Vader? Sien, Jesus sê dit vir Filippus. Want Filippus sê vir my, Here, toon ons die Vader. En die skrif sê, maar ek is al so lank al by julle. Hoe kan jy vir my sê, toon ons die Vader? As jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Ek wil vanoggend vir vrou, hoeveel mense sien julle hier voor julle staan? Sien julle 3 mense? Of sien julle 1 persoon? 1 persoon. Nou kom ek sê gou vir julle. Ek sê gekwalifiseerde pas en draaier. Ek kan pas en draai doen. Ek's 'n predikant. Ek's 'n onderwyser. Ek kan 3 verskillende goed doen, maar ek bly nog steeds 1 mens. Jesus is 1 persoon, maar hy verdeel hom op in 3 afsonderlike goed. God kan hom in enige vorm kan hy hom laat kom. Hy het met Biliam gepraat deur 'n donkie. En ek wil vir julle sê, waar God vandag hier saam met ons is in oorsee ook, op dieselfde tyd. Dieselfde tyd is in die hemel ook. God is oral, hy's alomteenwoordig. Dan Johannes 10, glo jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek tot julle spreek, spreek ek nie uit myself nie, maar die Vader wat in my bly, hy doen die werke. Glo my dat ek in die Vader is en die Vader in my, of anders glo ter wille van die werke self. Sien, daar's 1 persoon, maar God openbaar hom as die Vader, as die Seun, as die Heilige Gees. Maar hy bly 1 persoon, hy bly God. Jy sien, die opdrag van God was, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word. Ek wil vanoggend vir julle sê, geliefdes, broer, suster, dat die disippels het saam met Jesus gewandel, en hy het hulle geleer wat om te doen, so die disippels doop, soos wat Jesus hulle beveel het. Alhoekom Jesus nie gedoop het in Jesus naam nie, die mense sou hom gestenig het, dan sou hulle gesê het, maar dis godslaster. Sien, toe Jesus, voordat Jesus gekruisig was, toe hy voor Pilatus was, toe sê die mense vir hom, maar kruisig hom, dis godslaster wat hy praat, toe hy gesê het, maar hy is God. Sien, dit is hoekom Jesus gedoop het en gesê het, gaan doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Maar toe Jesus sterf, en hy staan op, toe beveel hy sy disippels, gaan doop hulle in my naam, in Jesus naam. Onthou, toe Jesus gedoop was, het hy in die water afgeklim, en hy het weer uit die water uitgeklim. Sien, daar staan nergens in die Bybel van besprinkeling nie. Jy moet in die water ingaan, jy moet jouself toemaak onder die water, en jy moet opstaan. Onthou, die doop is 'n begrafnis,
wat u moet deurgaan. U sterf die ou mens af. Daai sonde, u sterf dit af. Met ander woorde, u begrawe die ou mens. En u staan op as 'n nuwe mens. I'm a new creation. I'm a brand new man. Die liggaam bly dieselfde, maar die hart word verander. Kolossense 2 vers 12. Omdat julle saam met hom, wie Jesus begrawe is, in die doop, waarin julle ook saam opgewek is deur die geloof in die werking van God wat hom uit die dode opgewek het. U sien, u word begrawe. Daai ou mens word afgewas. U staan op as 'n nuwe mens in Christus Jesus. Vers 13. En julle wat dood was deur die misdade en die onbesnedenheid van julle vlees, het hy saam met hom lewend gemaak deurdat hy julle al die misdade vergeef het. Galasiërs 3:26. Want julle is almal kinders van God deur die geloof van Christus Jesus. Want julle almal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus beklee. Jy sien, dis belangrik. Jy moet gedoop word om eendag die koninkryk van God te kan sien. Anders gaan jy nooit die koninkryk sien nie. En ek wil vanoggend vir julle sê, dis 'n saak tussen jou en God. Dis 'n saak tussen my en u nie. Dis 'n saak tussen jou en God. God se gees moet u oordeel om vir u te sê, jy moet gedoop word in Jesus naam om eendag die koninkryk van God te kan beerwe. Ek sluit af. So jy sien dat die woord sê dat ons moet gedoop word in Jesus naam, niks anders te nie. Daar's geen ander doop nie. Daar's geen ander evangelie nie. Is die regte evangelie wat God se woord vir ons sê. Is jy al reeds 'n kind van God? Is jy reeds weergebore uit water en gees? Indien nie, dan gaan ek weer vir julle sê, en ek wil dit beklemtoon, kan u die koninkryk van God nie ingaan nie. Markus 16 vers 16 sê, hy wat glo en hom laat doop, sal gered word. Maar hy wat nie glo nie, sal veroordeel word. Ek los die woord by u vanoggend, en ek bid, regtig ek bid, dat God se gees met u moet praat, en die woord wat vanoggend uitgegaan het, sal oopbreek, sodat u dit kan verstaan. Moenie wag, totdat dit te laat is nie. Die tyd is nou. God wag vir u. Kom ons sluit ons oë. Vader, ons kom vanoggend, Here, en ons sê vir baie dankie, Here. Dankie vir die woord wat vanoggend uitgegaan het, Here. Here, daar is net een evangelie, en dis die ware evangelie. Die evangelie wat u vir ons gegee het, Here, om uit te kan dra. Here, ek wil vra, Here, dat u vanoggend met mense sal praat, Here. Here, as hulle verkeerd gedoop is, Here, dat hulle die regte doop sal volg, Here. Here, dat hulle gedoop sal word in Jesus naam, soos wat u ons leer uit die woord uit, Here. Here, seën hierdie woord, Here. Laat die Gees, Here, die saadjie wat geplant is, Here, sal nat maak, sodat dit kan groei. En Vader, sodat u, Here, verheerlik kan word in alles en deur alles, Here. Here, ek loof en ek prys u, Here, vir u groot en heilige naam. Laat u woord, Here, nie net hier sal bly nie, maar Here, laat dit sal uitgaan, en laat ons getuie vir u sal wees, sodat die hele wêreld dit kan hoor, Here, dat almal gered kan word, sodat u koms vinniger kan wees. Here, word verheerlik vanoggend hier saam met ons, Here, laat u naam groot gemaak word, en Here, seën ons vanoggend in Jesus naam. Amen.